Ek hoor hulle. Môre aand. Dit wat ek vanoggend vir julle wil deel, met julle wil deel en wat ek vir julle wil vertel, dis vir my so ironies hoe mooi dit inpas by Adrian se boodskap vanoggend. Vir die van julle wat dalk familielid het of dalk is iemand wat selfs 'n konnotasie gehad het of het met die brandweergemeenskap, daar's 'n mooi sêding of 'n mooi tradisie wil ek amper sê onder hulle. Ek en Sandri het 'n paar jaar terug ons lewe en ons huwelik rondom doing gebaseer of begin baseer. So doing beteken to in, to out. Nobody gets left behind. Julle sal verstaan hierin inpas by my verhaal en dieselfde met hierdie, ek wil amper sê ons kyk elke dag en jy sien elke dag van die veld of hoe 'n Springbok speler deel word van die span, wie mekaar ondersteun en daar is van mekaar. So hier's my storie. 1996, 14 Junie, op 'n koue winterskoggend, het my oupa 'n sheet metal show gehad in Daggafontein in Springs. Op daai stadium het ek die polisie uitbedank na so 11 jaar in diens. En ons het begin paddingtouting doen omrede hy 'n groot aanvraag in sy besigheid daarvan gehad het. Daar was so ligte brisie gewees en so 7 uur doen ons die paddingtouting punt aansteek en het onkundig het ons nie 'n veiligheidsmeganisme op die brandhout gehad wat die oond warm gemaak het. Die oond het begin op temperatuur kom en ek het vir myself gesê ek gaan gou badkamer toe op die oorvie drink. Dan behoort ek temperatuur te wees, dan kan ons eers die pensje hier stoot. En sonder dat ek besef het, toe ek teruggekom in die wind, in die gang waar hierdie wind onder die afdak gestaan het, die vlam doodgeblaas en die wind was besig om vol gas te lek. Dan viel die idee te gee, hierdie verhoog is bietjie kleiner as wat die wind was, jy kon omtrent so 'n Mercedes sprint en binne nog parkeer. En ek kyk deur die venstertjie en ek sit die lig aan om te sien of die wind op temperatuur is, want jy het altyd gesand op die daar binne gesit. En die oomblik wat jy oor begin smelt en hy begin blink, dan weet jy raai, dat kan ons indring. En toe die lig aan sit, soos die Engelsman sal sê, you ignite, die gas binne my wind. Die vrou oor in die pad van die ingenieurswese was op die foon gewees, en sy het sien hoe hierdie gedrekke, en voor haar venster in hulle tuinstal, en met al die geraas binne die fabriek, ek my oupa al of die werkers daar ook nie regtig gehoor wat het gebeur nie. En die vrou op die foon langs val en sy ook in die pad gehardloop en vir my oupa gesê, jou kleinseun lê in ons erf van. Langs door die kort te maak, almal het so in 'n paniek gewees, niemand het gedink om 'n ambulans te bel nie, ek kon al as 'n klein gewees nie, en op daai stadium my nou toe agter my oupa se bakkie gestaan en hy het my die kar gedruk en ek het my medicals toe gejaag. Maar Reina wat hier in ons straat bly, was toevallig die oggend aan diens gewees en hulle het my daarin gestoot. En Dr. Oetsee, wat daai tyd nog geleef het my net een kyk gegee en vir almal gesê, julle raak nie om nie, kry vir ons helikopter. Nou om vir julle te verduidelik wat seer is en wat se pyn jy deur gaan, is soos die hel. Eerlikwaardig is, bygekom en ek het uitgepaas, ek het bygekom en ek het uitgepaas, maar die brand het nooit omgehou. Ek het nie idee gehad hoe ek lyk nie, ek het net op die pyn gekonsentreer. So hulle my van Medicross af, Markland toe geskryf, waar die chopper vir my te wag het, en hulle my gevlieg na Gardens in die Sepraatjie met. Soos ons gevlieg het hulle vir my begin morfine gee, maar die grootste skok het my getref, toe hulle my die helikopter uit wil haal,
En die ou sê vir my, moenie opstaan nie, en die opstaan dat my hele nek sal val soos chips voor my die grond, en dit beweeg soos glas. Toe besef ek, dis voor die eerste keer, my vriend, jy het gebrand. Jy het nie net gebrand, jy het gebrand. So lê ek vir 9 maande en 11 dae en daar het sy die kliniek. En jy is in 'n liefde gewoon van weet. Jy kom bietjie by en dan besef jy vir jouself, dit is asof ek net nooit wil by. My arms. Elke oggend as hulle die verbande afgehaal het ek 'n blaas gehad wat onder my arms was waardeur ek kon kyk, dan word dit afgesny. Helfte van my lip was aan mekaar vasgebrand, my oor was aan my kop vasgesmelt en ek het so 'n hemp aangehad die dag van die ongeluk en hy het aan my lyf vasgesmelt. So dan lê jy daar eers op jou maag, dan skrop hulle die velle af, dan draai hulle jou om, dan knip hulle dit wat los moet kom. Soos jou liggaam jou probeer gesond maak, het my oor elke oggend was hy weer terug in my kop vasgegroei, so dan moes hulle dit lossny. Ek het ysbakke langs my gehad met steriele water in, vir die wat dalk in die medisy is of by 'n apteek werk, die wonderlikste ding wat hulle kon uitvind is Flamazine salf. Die salf het silwernitraat in, om te keer vir infeksie, dan het hulle elke oggend 2 liter gebring, en met so lekker breë stokkie het hulle my hele lyf vol gesmeer, en dan my toegedraai dat net my oë en my neus uitsteek. Ek het na die tyd eers besef, dat almal wat vir my kom kuier het, as hulle die verbande afhaal, en jy kon die skok op hulle gesig sien, om te try weet hoe jy lyk, en ek wou graag gesien het hoe lyk ek, want ek het hierdie idee gehad, jy lyk soos 'n monster. Tot my ma een oggend vir my gesê het, maar elke keer as hulle inkom, veral die vrouens, dan word jou handsak deursoek, sodat jy nie 'n spieeltjie, selfs 'n make-up spieeltjie in jou sak het nie, want die spesialis het vir hulle gesê, hy sal nooit oor die skok kom as hy sien hoe hy lyk nie, so jy mag nie vir hom wys hoe hy lyk nie. Ek mag ook nie alleen badkamer toe gegaan het nie, en ek mag net na 'n sekere badkamer toe gegaan het, waar daar glad nie 'n spieël was nie. So ek het nie haar op my kop gehad nie, ek het nie naels gehad nie, ek het nie tepels gehad nie, dit het alles afgebrand en dit was weg. 7 maande en 'n paar dae later, het daar een oggend so 'n klein kort Poolse velspesialis ingestap. Hulle het die verbande afgehaal en hy het gesê, jy moet asseblief op jou maag draai, ons gaan nou met jou met 'n koutjie jou hamstringvel uitmerk, sodat ons kyk met die eerste operasie of ons daai vel kan gebruik om jou arms toe te maak, want jy het al 7 laag vel van jou arms en jou hande verloor. 3 weke daarna maak hulle my 4 uur die oggend wakker. Ek sit regop in die bed, hulle haal al die verbande af en die dokter kyk my so en daar loop hy. Ek vra vir die verpleegster, nou wat nou? Sy sê, sit net stil, sy gaan gou hoor. En die volgende oomblik toe kom daar 'n hele span ingestap en almal bars in trane uit en hulle sê vir my, jy het nie operasie nodig nie, want die vel het begin groei. En uit die Here se genade uit staan ek hier. Ek is 53 jaar oud, ek was 23 daai tyd. En dis waar die toe en die springbok trui vir my begin sin maak. Van, maak nie saak wat jou omstandighede is nie, maak nie saak waardeur jy al in die lewe gegaan het nie. Die Here sal jou nooit los nie. Jy sal altyd deel wees van daai span. Daar sal altyd iemand wees wat jou bystaan, wat jou ondersteun. En ek is na 9 maande die hospitaal uit en ek het vir 'n jaar daarna elke Woensdag moes teruggaan sodat hulle die verbande ruil.
Dit het my oupa sy besigheid gekos, dit het ons familie amper bankrot gemaak, want op daai stadium het ek nie 'n mediese fonds gehad nie. Maar 53 swart sakke later, die dag toe ek uit die hospitaal uitstap, vol verbande, is wat hulle vir jou gegee het, want jy het betaal daarvoor. Maar toe ek by die huis kom, toe is daar 52 sakke, vol briewe, van mense reg oor die wêreld wat vir my gebid het. So ja, dis my storie, maar wat my opgewonde maak is, met Adrian en die kerkraad se hulp, het ek Vrydag aand aansoek gedoen om my pastorale graad te begin swat. So ek wil afsluit vanoggend en vir elkeen vra, bid vir my, en ek glo met hierdie span en met die genade van die Here sal my aansoek slaag. Wat is daai goed wat jy en jou vrou dalk, jy ken mos hoe dit werk in die begin van die huwelik, waar jy en jou vrou dalk moes deurgegaan het. Jy ken van jam broodjies eet. Jy ken van daai goed. Jy ken van bitter swaar kry. Jy weet waar die goed vandaan kom, jy weet hoe jy swaar moes kry. Miskien sit jy as 'n kind. En dit was rof. Vanoggend is die vraag, wat is jou storie? As jy nou John se storie gehoor, wat is jou storie? Hoe lyk jou storie? En daai goed wat jy vir iemand vertel nie, en daai goed waarmee jy leef, en daai goed wat jy genadiglik deurgemaak het, en hier sit jy. Ek sien, sit jy hier as 'n kappel, en jy sê, joh, ek het 'n klomp goed deurgemaak. Ek as mens het dalk my besigheid verloor, iewers along the line. Dis rof. Johannes 9 vers 1 tot 25, kom Jesus en die disippels, kom hulle by hierdie blindgebore man aan. Hy's blindgebore. Hy het nie blind geword dat hy byvoorbeeld soos John gebrand het of iets het in sy lewe gebeur nie. Hy's blindgebore. Nou gaan lees gerus dan nou in vers 1 tot 3. Kom hulle by hierdie man aan en hulle vra vir Jesus hierdie vraag. Hulle vra vir hom, hoekom is hy blind? Is dit omdat hy gesondig het? Of is dit omdat sy ouers gesondig het? Lees gerus hierdie amazing teks. Hulle vra, hoekom is hierdie man blind? Is dit omdat sy ouers gesondig het? Of wat het hier verkeerd gegaan? Wie se skuld is dit dat hy blind is? Nou moet ons onthou binne in die rabbynse Joodse tradisie, daar moet 'n rede wees. Hierdie ou is blind omdat sy ma of sy oupa of sy pa of iemand het iets verkeerd gedoen. Dis hoekom hierdie ou blind is. Of hy het self dalk iewers along the line in sy lewe gesondig en dis hoekom hy blind is. So ons het hierdie paradigma van jy doen verkeerd, God straf jou. En hulle vra vir Jesus, wie was dit? Was dit sy maale of was dit hy? En Jesus staan daar en hy sê, nie een van hulle nie. Nie een van hulle nie. So die probleem hier met hierdie ding wat hierdie disippels in hulle kop het, is hulle kyk na die verlede. Hulle wil gaan kyk, is dit ma, pa, ouma of oupa se skuld, of is dit self sy skuld? Het hy dalk egbreek gepleeg iewers en God het hom gestraf met blindheid? Hoe dit ook al sê, dis hoe hulle dink. Hulle kyk na die verlede. Jesus sê, hier is 'n man wat blind is, wat ek gaan laat sien. Ek gaan hom nuut maak en hom laat sien. Jesus kyk na die toekoms. Hier sit 'n man, wat ons nou net sy getuienis gehoor het, en baie kort, hy het my dit in breë detail vertel, en kort sy details, sy oor het vasgeplak in sy kop, sy mond het fisies aan mekaar vas, dis hoe hy gebrand is. As jy nou vir John sien, en jy drink 'n koppie koffie saam met hom, sê jy dit nooit sê. Jy sou nooit sê, John het hierdie erge brandwonde opgedoen, dat hy so gelyk het, soos wat hy nou vir ons vertel het. Jy het dit nooit kon dink. Dis hoe God nuut maak. En dis wat Jesus vir die disippels probeer sê hier vanoggend in Johannes 9. Julle is nou so ge-worry oor, waar het hierdie blindheid vandaan gekom? Ek het nie 'n saak met dit nie. Vir my gaan dit oor, wat gaan nou vorentoe gebeur?
En Jesus maak hierdie blinde man gesond. En hy sien. Dit is die probleem. Mense wil ons dikwels definieer aan die hand van jou verlede, wat verkeerd geloop het. Mense hou daarvan. As ons iemand het in 'n gemeenskap wat byvoorbeeld aan alkoholisme gelei het, dis 'n siekte, ek noem dit gelei het, want dit is 'n siekte, aan alkoholisme gelei het, en hy kom reg, hy of sy kom reg, dan het ons hierdie manier om nog steeds hierdie bietjie van 'n boundary tussen ons en hulle hou. Hier in ons kop sê ons nog steeds, dis dronk Sarie. Terwyl die Here al vir jare genees het, het jy hier in jou agterkop, dis dronk Sarie. So jy werk met mense op 'n terms and conditions apply. Ons onthou die verlede, en ons hou daarvan om mense daarop te takseer, waar jy vandaan kom, wat jy gedoen het in die lewe. Hy het sy vrou verneek. Sy het haar man verneek. So hy is nou 'n egbreker. En dan sit daai label die hele tyd. Wat Jesus in Johannes 9 probeer sê is, ons moet daai labels wegvat. As jy vanoggend hier sit en jy het iewers in jou lewe fout gemaak, en jy het gesê, Here, ek is jammer, dan maak hy jou van daai blindheid genees. Hy genees jou daarvan. Ons kan nie die hele tyd teruggaan en sê, maar was dit sy pa se skuld, sy ma se skuld? As mense regkom, as mense berou het in die oë van die Here en hulle het regtig berou en hulle gee hulle lewens oor, dan moet ons vir hulle die tweede kans gee. Ons behoort vir mense tweede en derde kanse te gee. En jou getuienis, soos Johnson nou was, beteken nie jy het al die antwoorde nie. Dit beteken nie dat jy dalk 'n kragtige getuienis het nie. So elkeen het 'n kragtige getuienis. Wat sê dit? Wat sê John se storie? Wat sê my en jou storie wanneer ons sê wat is jou storie? Wat sê jou storie? Dit sê ek was daardie mens. Ek was die egbreker. Ek was die syplap, kom ons noem dit so. Ek was die druggie. Hoe dit ook al sê. Ek was dit. Maar kyk wat het verander. Kyk wat het die Here laat verander en wat my besluite laat verander. Want hier is die ding van die lewe is, elke besluit wat jy maak, het 'n nagevolg. En dis die goed wat ons kinders moet hoor. Elke besluit, julle boetas, elke besluit wat jy maak het 'n nagevolg. Die besluite wat jy nou maak, het 'n nagevolg. En dit is moeilik om tyd die regte besluite te maak. Maar as jy 'n storie het, 'n storie, dan is daar ook daarby hoop. Ek was daai mens. Sit nie meer nie. Jou verlede mag dalk 'n hoofstuk wees. Daar was dalk 'n hoofstuk in jou lewe waar jy jou besigheid verloor het of waar jy 'n klomp verkeerde goed gedoen het. Fine. Dis 'n hoofstuk. Ek dink dis wat die Here vir die disippels probeer vertel het. Hierdie man se blindheid was 'n hoofstuk van sy lewe. Dis nie die titel van jou boek nie. Jou verlede is dalk 'n hoofstuk. Daar is dalk 'n paar bad hoofstukke. Maar luister die woordjie hoofstuk. Dit was 'n hoofstuk. Dis nie die titel van jou boek nie. Dis nie die titel wat daar aan die voorblad staan nie. Dis nie die einde nie. It's not the end. Die Here is nog besig om te werk aan daai titel. Soos wat ons gaan, verander daai titel kort. Maar die bad goed was net 'n hoofstuk. Dis nie die titel. Dit wat Jana met ons gedeel het en dit wat elkeen van ons in ons harte mee lewe, is wonde wat ons baie keer wegsteek. Daar's 'n klomp wonde wat ons wegsteek. Maar hier is die ding, die oomblik wanneer jy soos Jan se getuienis nou vanoggend hoor, dan beteken dit jou. Maar iemand anders se wonde kan my genees. In Jan se geval was dit fisiese wonde. Iemand anders se moeilikheid kan genees word deur ek wat alreeds daardeur is. 2 Korintiërs 1:3-4 sê, hy troos ons in al ons swaar kry, sodat ons ander mense kan troos. Hy troos ons in ons swaar kry, sodat ons ander mense kan troos.
Wat is die goed? Wat is jou storie? Wat is die goed waardeur jy gegaan het en wat ons te verstaan, baie keer toesluit in hou kussie, ons praat nie daaroor nie, maar die wêreld kan soveel daaruit baat, die oomblik wanneer ons net begin 'n bietjie daarmee deel. En hier's die ding, hier's die amazing ding van die Heilige Gees. Jy kry momente wat jy met iemand te doen kry, en hy sit met dieselfde verknorsing waardeur jy dalk jare terug was. En dis dan waar die Heilige Gees intree en sê, my liewe kind, jy was daardeur. Dis hier waar ek jou nou gaan gebruik. Dis hier waar ek vir Dawie gaan gebruik. Hy was al hierdeur. Dis hier waar ek vir Jan of vir Hallie of vir oom Jan, ek was al deur hierdie goed. En dis die amazingste ding, God stuur hierdie mense oor jou lewe. Jy moet dit vanoggend hoor. God stuur die mense oor jou lewe wat deur die goed gaan waardeur jy al reeds was. Met pertinente doel, sodat jy die instrument van hoop kan wees. Hy troos ons in al ons swaar kry, sodat ons ander kan troos. Jy kan nou maak wat jy wil. Jy kan nou sê wat jy wil. Jy kan doen wat jy wil daar buite. Mense sien fake mense raak. Mense sien fake mense raak. Mense word geraak deur egtheid. Jy 'n egte persoon is. En jy kan getuig met egtheid en jy sê, maar ek is deur hierdie ding en mense kan hierdie egtheid in jou raak sien. Dis dan wanneer jy 'n verskil maak. Jou storie kan die taal wees wat iemand anders verstaan. Jou storie kan die taal wees wat iemand anders verstaan. Sommige mense lees nooit die Bybel nie, maar hulle lees jou. Sommige mense lees nooit die Bybel nie, maar hulle lees jou. En ons as gelowiges wat in gemeenskap sit vanoggend, het nou vanoggend hierdie bietjie van 'n discomforting vraag wat ons nou vir mekaar moet vra is, wanneer ons van daai mense teekom wat nie die Bybel lees nie, en hulle lees my, wat lees hulle raak? Wat lees mense raak? Mense lees mense, en mense is nie dom nie. Mense het 'n ongelooflike intuïsie om ander mense te lees. Jy sien 'n fake mens op 'n myl raak. Jy weet as iemand nou besig is met 'n fake ding. Of dit wat hulle vir jou sê is nie heeltemal true nie. Mense sien daai goed. En ons dink baie keer hulle doen nie, hulle doen. Hulle kyk na jou lewe, hulle let op hoe jy liefhet, en hulle volg jou voorbeeld. Wat is jou storie? Wat is die storie wat jy kan vertel? Wat is jou storie? Waar kan God jou storie gebruik? En maak ons soos wat die disippels maak, en ons gaan kyk maar iewers is hier ietsie fout? Of wat het nou fout gegaan? Wie se skuld is dit hierdie, of gee ons vir iemand die tweede kans? Daar was 'n jong man, sluit af met hierdie storie. Daar was 'n jong man, en hy was ongelooflike goeie sportman. Enige sportman, geef hom 'n bol en 'n stok, en hy doen wonders daarmee. Enige sportsoort. Eerste span met alles. Great. Hoërskool was hy hierdie bietjie van 'n skaam ouetjie. Nie te great akademies nie, hy het nie baie hard gewerk aan sy akademie nie, maar hy het regtig lief gehad vir sport. Sport was sy alles. En so gaan hy deur skool en éventueel toe los hy skool en hy gaan doen 'n klomp sportsoorte. En eendag toe besef hy maar hy moet 'n teologie student word. Ek ken hierdie ou. Een van my beste pelle. Ken hierdie ou. En hy moet teologie gaan swat en hy gaan tikkies toe en hier sit 6 jaar is Grieks en Hebreëus en is chaos. En hy kom eventually daardeur, maar net druipsterk, maar hy kom daardeur en hy trou met hierdie 2 beautiful kinders. Dis hierdie dominee wat ek ken. Hy word toe 'n dominee. En almal kyk net na die ou en hy sê, "Yes, hierdie is 'n amazing ou." It's amazing ou. En skielik gebeur daar goed. En hierdie ou skei, hy en sy vrou skei, klein
kindertjies, een kindjie is 6 maande, die ander een is 2,5 jaar oud, hulle skei, daar spat hierdie huwelik uit mekaar uit, hierdie dominee verloor sy werk, alles is chaos, in sy familie is daar hierdie genetiese predisposisie vir alkoholisme. En hy het eintlik nog sy hele lewe lank nie van alkohol gehou nie. As ons gaan kuier het, saam met hierdie pel van my, dan het hy omtrent nooit gedrink nie, hy hou nie van drank nie. Maar in sy familie is hier 'n drankprobleem. En daai man geskei is. En hy verloor alles, want hy het nie meer 'n job nie, want die kerk, daar's 'n klomp goed wat gebeur het, en hy verloor sy werk, en hy het niks meer oor nie. Toe ontdek hy wat sy wonderlike genesingsmiddel alkohol is. Alkohol vat al die pyn weg, alkohol laat jou beter voel, en hy word 'n volslae alkoholis, soveel so dat hy nie vir langer as 'n uur in 'n 24 uur periode sonder alkohol kan wees nie. Hy moet ten minste elke uur alkohol inneem. En hy het hierdie great pel wat 'n dokter is. En hierdie dokter stel hom toe nou ook voor aan 'n klompie dwelms. En so begin hierdie dominee, hierdie ou wat op hierdie high pedestal was. Hy het sy meestersgraad met lof geslaag. Hierdie amazing dominee verloor sy huwelik, verloor sy werk, verval in alkoholisme en dwelmverslawing. Totaal. Daar's hierdie amazing ou gone. Heeltemal gone. Verloor alles. Niks van hom hoor. Niks van hom hoor. So ook dat hy gesê het, hy wil met kerkmense niks weer in sy hele lewe te doen kry nie. Kerkmense is skynheilige klomp mense. Hy wil niks met hulle uit te waai. En hy wil ook nie regtig te doen nie met God nie. God is maar in een of ander konsep in mense se breine, sê hierdie pel van my, wat nie regtig waar is. En eventueel kan sy familie nie met hom meer huishou nie, hulle stuur hom rehab toe, daar, dis soos 'n army rehab, en hy gaan in 'n rehab in, hierdie amazing dominee, rehab toe, daar is die ou in rehab, en hy kom uit, en het gaan so 'n bietjie beter met hom. En hy ontmoet 'n vrou, of intussen het hy 'n vrou ontmoet, hulle het 'n klein seentjie saam, en hy is in rehab, en hierdie klein seentjie is 'n jaar oud, hy seentjie begin loop, en hy mis sy eerste tree, want hy sit in rehab, vir alkohol en dwelmverslawing, en hy kom maar uit, en dit gaan met hom beter. En een dag, toe gaan sit hierdie pel van my, op 'n badkamer vloer, en hy sê, Here, as U bestaan, ek weet nie, ek is so heeltemal seker nie, maar as U bestaan, kom vat al hierdie goed, wat so swaar oor my hang, kom vat dit net weg. En in daai oomblik, het dit gebeur, en hy ontmoet die Here bo kan sy boeke van universiteit, hy ontmoet 'n God wat dit bo oor is, 'n God wat meer reël is as enige boek, of enigiemand om ooit kon vertel, en hy sit in daai badkamer vir 30 minute, en hy huil net, die trane loop net. En hy kan nie daarvoor help nie, want hy ontmoet vir die eerste keer 'n regtige God. Nie 'n God wat in die klaskamer van verduidelik is, of wat ook al. Hy ontmoet hierdie regte God, hierdie pel van my. En net daar draai sy lewe om. En hierdie pel, vir wie ek julle nou van vertel, is ek. As jy weet, is hierdie gemeente, en jy het nog nooit my storie gehoor, en dan jy nou vanmôre my storie gehoor. En die feit dat ek vanoggend hier staan, is die Here se genade. Waar John vanoggend hier sit, is die Here se genade. En my hele lewe gaan oor hierdie storie. My storie is 'n storie van 'n regte God. 'n God wat my liefhet, 'n God wat my dra, 'n God wat vir my omgee. En 'n God wat my selfs kom haal, al sê ek is nie eers seker of daar nog 'n God is nie. Het hy my nooit gelos nie, nooit. Die dae wat ek daai bottel brandewyn kon wipe in 45 minute, my vrou het my eendag getime, 45 minute aan 'n bottel Riesling, is nie 'n prestasie nie, is glad nie. Selfs in daai tyd,
Die Here gesê, ek is vir jou lief. Ek gaan jou nie los nie. Soos jy vanoggend hier sit, en jy voel, jou storie is nie so lekker nie. Jou storie het twee goed. Keuses. Keuses het 'n sekere nagevolg. En jou storie het altyd hoop. Mag die Here iewerster in hierdie week en in die toekoms die storie waardeur jy is gebruik. Gebruik om iemand op te tel. Of iemand te sê, maar ek was al hierdeur. Was al hierdeur en jy is nie alleen. Amen. Kom ons bid saam.